In derde plek van Louis Liebenberg se what the fuck oomblikke is natuurlik sy hofkandak. Of is dit hoofnar? Ek's nie meer seker nie. So toe Lee laas jaar in Oktober gearresteer was en hulle eerste hofverskyning in die Bronkhorstspruit hof gemaak het, they made a show of it. Okay, nie net was daar MK party members nie, maar in true Louis Liebenberg style het hy ingeviva en uitgeamandla by die deur. Dit was ook die keer wat Louis gesê het die joernaliste maak hom famous en toe hulle hom vra hoe gaan dit, toe sê hy, "Life's good." How's it going now, Louis? Dis amper 'n jaar later. Mishini wani. En so het hy aangehou chant en allerlei bullshit in die hof gedoen. En ons het toe al gewonder, what the fuck gaan hier aan en hoe lank sou dit aanhou? Ek bedoel, maar nooit het ons gedink Louis kan homself oorskry nie, but every single time, julle. In Oktober het hy die eerste magistraat so te moer gehad toe hom gepoint het en vir hom gesê het, "God will judge you", en vir sy Desi geskree, "Love you, baby," terwyl hy vir die polisievrouw gesê het, moet haar nie judge op my optrede nie en viva! Long story short, hy het toe nie bail gekry nie, want dit het gewissel tussen hy gaan homself verteenwoordig tot sy regspan wat uittrek en. It's been months and months of drama met Louis Liebenberg. En tot op die einde waar hy vroeër hierdie maand weer questionably van sy malste gedrag weer vir ons gewys het. Louis het nie net in 'n bekgeveg met die nuwe magistraat gekom nie, okay? Maar hy het allerhande mal shit gesê, soos hy die minister van Correctional Services daarvan beskuldig dat hy sy lewe hel maak in die tronk en dat hy nie genoeg kos kry nie, nie genoeg proteïene kry nie en dat hy nie eers selfs 'n velletjie papier kry nie. Baie het verander van dat life good was laas jaar, Louis. Baie het verander. Die ander shocking comments wat hy gemaak het in die hof was, "They put their fingers in my ass," en hy het vir die magistraat gesê, "You sound like my mother." Toe het sy uiteindelik genoeg van Louis se kak gehad en hom se muur in sy spore gestop en gesê, "Hey wena, jy gaan nou bietjie na 'n general practitioner toe om te kyk of jy verstaan wat hier aangaan." Julle, dit sou nie die eerste keer wees wat Louis verregaande allegations maak in die hof en publiek nie. En ongelukkig vir hom is sy noodskreet van hy is so sieklik, dit gaan so sleg met hom in die tronk, deur die GP aan sy gestel, want hy het gesê, weet jy wat, hierdie man is eintlik fit om 'n bail application te kan staan. Maar die magistraat het gesê, klaar met hierdie crazy shit, stuur hom Weskoppies toe. En dis nou waar Louis Liebenberg moet gaan. So, aan die einde van die maand sal daar weer 'n hofverskyning wees waar ons sou uitvind of hulle wel spasie gekry het om Louis vir 30 dae daar te evalueer en of ons net kan uitsien na nog mal oomblikke in die hof. That's it, julle. For those are the days of Louis Liebenberg. Like, share en comment as julle meer alternatiewe Afrikaanse nuus met 'n twist wil hê, soos vertel deur Friskie Mariski.